Jy's oulik en vroulik. Hallo, my naam is Rita Bezuidenhout en ek is die skrywer van hierdie boek, Vroue in die Bybel. Is ek nou opgewonde? Ons het ons tweede boekie. Jy's oulik en vroulik, innerlike, uiterlike skoonheid. Ek en my jongste dogter Eunice het hierdie boekie geskryf. Ons het hom saamgestel. Hy's 'n gebalanseerde boekie wat sommer alles vat. Ons begin by die innerlike skoonheid. Ons vat jou op 'n reis deur die innerlike skoonheid, gee vir jou baie goeie raad rondom jou innerlike skoonheid. Dan is jy bietjie wenke oor jou huwelik, vir bietjie vir die huwelik. Ons het bietjie oor dating en alle soorte onderwerpe oor dating gepraat, bietjie rooi vlaggies in 'n verhouding, 'n bietjie die gewig aangeraak en dan oor die hormone gepraat, hier's bietjie gesondheidwenke in en so voorts. So ek het byvoorbeeld van die vrou van Tanzania, die getuienis wat ek daar het, het ek ingesit, 'n brief aan 'n moeder. Hierdie boek oor tieners, 'n bietjie raad vir tienermeisie vel, grimeringswenke. So ja nee, hierdie boekie bevat nou alles, innerlik en uiterlike skoonheid. Jy sal nie spyt wees nie. Kry vir jou hierdie boek en bestel hom. Hy is nie baie duur nie. Ons telefoonnommers is hier aan die onderkant. Kry vir jou. Jy's oulik en vroulik, innerlike, uiterlike skoonheid. Jy sal nie spyt wees nie. Pragtige geskenk vir elke vrou en elke tienermeisie. Geniet jou dag.